Maar dink jy hy kan nie sterk ooreenkomste tussen hierdie reënboog en hierdie klavier wees. Dit klink dalk belaglik, maar in terme van geskiedenis, wiskundige konsepte en fisika is hulle verrassend eenders. Kom ons kyk waarom. Ons begin met die reënboog. Lig verlaat die son en beweeg dan teen 'n spoed van net onder 300 000 kilometer per sekonde vir sowat 8 minute om by die aarde te arriveer. Teen daardie spoed kan lig elke sekonde 7,5 keer om die aarde gaan. So die afstand tussen die son en die aarde in hierdie model sou 100 keer groter moes wees om op skaal te vertoon. Indien daar waterdruppels onder die regte omstandighede in die atmosfeer voorkom Word die lig opgebreek in aparte komponente met verskillende golflengtes wat ons as verskillende kleure sien. Rooilig het die langste golflengte en vorm 'n meer uitgerekte golf, terwyl violet lig die kortste golflengte het en 'n meer saamgedrukte golf vorm. Vir eeue lank was die teorie voorgehou wat wit lig as suiwer of perfek beskou het en wat beweer het dat lig op 'n manier besoedel word wanneer dit deur 'n ligbrekende medium soos waterdruppels of in eksperimente 'n glasprisma beweeg. Die idee was dat hierdie besoedeling die verskillende kleure veroorsaak het, maar Sir Isaac Newton het 'n slim eksperiment uitgevoer waarna hy die gebreekte lig deur 'n identiese maar omgekeerde prisma laat beweeg het sodat die ligbreking uitgekanselleer het. Dit het veroorsaak dat die gekleurde lig weer saamgevoeg is tot wit lig, wat aangetoon het dat die kleure nie deur besoedeling veroorsaak is nie, maar inderdaad komponente van die wit lig was. Vandag weet ons dat hierdie kleure of golflengtes die sigbare ligspektrum vorm, maar dat dit eintlik 'n baie klein deeltjie vorm van 'n baie wyer groep straling genaamd die elektromagnetiese spektrum. Ons kan slegs 'n klein deel van hierdie spektrum sien, maar ons het instrumente ontwerp wat in staat is om elektromagnetiese straling reg oor die spektrum waar te neem en selfs te produseer. Sowat van hierdie golwe, veral aan die hoë-energie kant van die spektrum, het baie skade veroorsaak voor en selfs na dit behoorlik verstaan is, maar ons het daarin geslaag om golwe reg oor die breedte van die spektrum vir allerlei bruikbare toepassings in te span. Maar vir nou stel ons slegs insigbare lig belang met golflengtes van rondom 380 tot 750 nanometer. Neem as voorbeeld blougroen lig met 'n golflengte van 500 nanometer. Dit beteken dat een biljoen van hierdie golflengtes langs mekaar 500 meter lank sal wees. Het jy opgemerk dat die spektrum nie kleure soos pink of ware pers, wat nie nader aan 'n donkerblou is bevat nie? Dit is omdat hierdie kleure slegs gevorm kan word deur kleure wat ver van mekaar af op die spektrum is te kombineer. Ons kom nou by die finale punt oor die reënboog en sy kleure uit. Let op dat die spektrum kontinueus is met egalige veranderings eerder as skielike spronge in kleur. Tog sal meeste van ons onthou hoe ons die sogenaamde sewe en meer onlangs 6 diskrete kleure van die reënboog moes leer. Daar is natuurlik goeie redes om 'n konteneer konsep te vereenvoudig tot 'n paar diskrete groepe. Dit maak dit byvoorbeeld makliker om te illustreer, veral in vorege eeue. Dit maak dit ook makliker om die kleure vir kinders te leer sonder dat hulle reeds aan 'n klomp meer uitdagende konsepte blootgestel hoef te word. Die bekende sewe kleure van die reënboog is oorspronklik deur Newton gekies. So die meeste beskawings regtere geskiedenis het Newton baie waarde aan sekere getallestelsels gegee, of hulle nou werklik opgemaak of simbolies was, en hy was desperaat om die reënboog in sewe diskrete groepe te verdeel. Dis hoogs waarskynlik dat sekere van die faktore wat hierdie begeerte van hom gedryf het, in lyn was met die feit dat Pythagoras die oktaaf in musiek honderde jare vantevore ook in sewe dele gedeel het. En dit is hoekom hy indigo ingesluit het. Maar as ons logies en in terme van die fisika daaroor dink, Magtig sin om slegs 3 diskrete kleure te kies. Rooi, geel en blou is die primêre kleure. Die menslike oog bevat 3 verskillende soorte fotoreseptore, een vir elke primêre kleur wat slegs daardie kleur kan registreer. Alle ander kleure is kombinasies van die 3 primêre kleure. 'n Stelsel met een sekondêre kleur vir elke kombinasie van primêre kleure maak baie meer sin. Dit beteken ons voeg oranje by as 'n mengsel tussen rooi en geel groen as 'n mengsel tussen geel en blou en violet as 'n mengsel tussen blou en rooi. Indigo is waarlik soos 'n derde wiel aan 'n waa en word al meer weggelaat. Laastens, let op dat daar sekere diere is wat dele van die elektromagnetiese spektrum kan sien wat ons mense nie kan nie. Dis al waarna ons gaan kyk in terme van lig vir hierdie video. Nou gaan ons klank bespreek en die ooreenkomste tussen die diskrete reënboog wat lig verteenwoordig en die klavier wat klank verteenwoordig uitlig. Net soos lig bestaan klank ook uit golwe van verskillende golflengtes of frekwensies. Die menslike oor kan klanke met frekwensies vanaf rondom 20 Hz tot rondom 20000 Hz hoor. Alhoewel veral die hoër lebiet met die ouderdom afneem, naamlik rondom 14000 Hz teen die tyd dat jou middeljarige krisis sy verskynings maak. Die hoorbare klankspektrum stem oor een met die sigbare ligspektrum, aangesien dit 'n subafdeling is van 'n wyer spektrum klankfrekwensies. Kom ons luister na 'n paar van die frekwensies. Die konsep van witruis in klank stem ooreen met die van wit lig in optika. Net soos wit lig bestaan uit al die verskillende kleure lig, bestaan witruis uit al die verskillende klankfrekwensies gelyk. Ons ore kan hierdie verskillende frekwensies uitken deur middel van die verandering in drukking wat hulle deur vibrasies in ons vestibulêre stelsels veroorsaak, wat veroorsaak dat ons klanke met verskillende toonhoogtes hoor. Wanneer ons ons voorbeeldse frekwensies kombineer, klink dit so. Maar meer akuraate klank vir die hele spektrum is Dit kan redelik moeilik wees om intuïtief te verstaan hoe vinnig liggolwe beweeg en vibreer, maar klankgolwe beweeg en vibreer teen heelwat laer spoed en frekwensies, en ons kan dit eintlik heel maklik visualiseer. Oorweeg die 40 Hz golf. Wat beteken dit vir ons 40 voltooide golwe per sekond? Let op dat ons slegs vier golflengtes voorgestel het. So hierdie afstand stem ooreen met 1/10de van 'n sekonde. Aangesien klank teen amper 'n slakke pas van 340 meter per sekonde in normale lug aansukkel, sal die vier golflengtes wat hier voorgestel word in werklikheid ongeveer 34 meter lank wees. Kom ons dink 'n bietjie aan daardie golf wat jou oordrom tref. Klankgolwe dra nie werklik die medium waardeur hulle propageer reg deur middel saam nie maar jy kan probeer om dit as volg te visualiseer Stel jou voor jy het 'n stuk tou wat 350 meter lank is met 'n knoop elke 17 meter Dit gee jou 20 knope oor 340 meter van die tou wat ooreenstem met 20 Hz met 'n 10 meter stuk tou wat agter jou uitsteek Jy hou die tou losserig met albei hande aan die een punt vas wat jy oorvertegenwoordig 'n Groep baie sterk mense kom staan nou om daardie 10 meter stuk tou agter jou en trek die tou so hard dat die hele lengte van die tou voor jou in 1 sekonde deur jou hande getrek word. Jy is in staat daartoe om elke knoop uit te ken soos dit deur jou hande gly en korrek tot 20 knope in daardie 1 sekonde te tel. As jy dink dis indrukwekkend, dit raak beter. 'n Jong, gesonde persoon kan in 1 sekonde 20000 knope in daardie selfde lengte tou uitken en tel. Slegs na 20000 knope begin die tempo waarteen knope deur jou hande gly te vinnig raak om te hanteer, wat ooreenstem daarmee dat jy nie meer die frekwensie kan hoor nie. Aan die ander kant van die spektrum, sodra minder as 20 knope per sekond verby jou hande gly, gebeur dinge eintlik so stadig dat jy begin vergeet wanneer die laaste knoop verby is en hoeveel daar reeds verby is wat weer eens ooreenstem daarmee dat jy nie meer die frekwensie kan hoor nie dit is hoe vinnig ons ore en breine klankgolwe prosesseer en daar is sommige diere wat infraklank met frekwensies laer as 20 Hz of ultraklank met frekwensies hoër as 20 kHz kan uitken en produseer kom ons kyk net vinnig na die breking van klankgolwe voor ons by die klavier uitkom wanneer jy 'n kort metaalstaaf aan die een kant tik en na die klank aan die ander kant luister hoor jy 'n kort stomp klank soos hierdie Maar indien jy die lengte van die metaal waardeur die klankgolwe moet beweeg vergroot, deur byvoorbeeld 'n staalveer te gebruik, word die verskillende frekwensies genoeg gebreek om hierdie interessante klanke aan die ander kant van die veer te vorm. Die hoë frekwensies bereik eers die punt van die veer. Dit is presies hoe die laserwapens se klanke geproduseer is vir die oorspronklike 1977 Star Wars-fliek. Nou goed, wat van daardie klavier? In menige beskawings reg deur die geskiedenis het mense agtergekom dat jy die lengte van 'n snaar teen sekere spanning kan halveer om 'n noot te gee wat baie aangenaam klink as jy hom met die oorspronklike snaar se noot kombineer. Hier so 'n voorbeeld. Dit is wat ons vandag as 'n oktaaf ken, en ons kan aanhou om die snaar te halveer om hoër oktawe te verkry, byvoorbeeld hierdie een. Hierdie note klink goed saam omdat hul golwe gesinkroniseer is. Een golflengte van die laer seë is in lyn met 2 golflengtes van die middelseë is in lyn met 4 golflengtes van die hoër seë. Dit stem ooreen met 'n wiskundige funksie 2 tot die mag x. Aangesien die snaar se lengte verdubbel, soos jy van regs na links beweeg, hierdie 2 tot 1 verhouding is die belangrikste een in musiek en lei tot oktawe. Maar jy benodig ook 'n paar note tussendeur oktaafnote. Hoe bepaal jy diskrete punte op hierdie kontinuë funksie wat die kontinuë frekwensies moet verteenwoordig? Pythagoras het 'n obsessie met verhoudings gehad en hy het voorgehou dat na 2:1 die volgende belangrikste en eenvoudigste verhouding 3:2 was. Hy het 'n metode voorgestel om note tussen die oktaafnote te vind wat ook sou sinkroniseer. In plaas daarvan om elke keer die helfte van die snaar af te sny, kan jy die helfte van daardie helfte of 'n kwart afsny. Alternatiewelik kan jy 'n snaar neem wat 50% langer as jou beginsnaar is, deur die helfte van daardie snaar se lengte by te voeg. So, ons kan by die hoër C begin en die helfte van sy lengte byvoeg. Ons skuif dan die nuwe snaar na sy plek op die kontinueë funksie. Ons sal later sien dat hierdie noot F is. Ons herhaal nou hierdie stap, maar sien dat die nuwe noot A kruis nou verby die volgende C geskuif het. Dit het dus ons oktaaf ontgroei. Om dit weer in lyn te bring, doen ons wat ons reeds met die C-noot gedoen het. Ons halveer dit om dit 1 oktaaf terug te bring. Dan hou ons aan met hierdie nuwe noot deur elke keer die helfte van die lengte by te voeg en die lengte te halveer indien die volgende oktaaf bereik word. Hou oog op die afstande tussen die note en jy sal sien dat die gapings begin opvul. Wanneer ons by 12 note of half tone per oktaaf kom, het ons 'n stel redelik verspreide note wat ooreenstem met die 12 halfnote trappies van 'n oktaaf op beide die swart en wit note van die klavier. Jy sou kon aanhou met hierdie proses en wanneer jy by 53 note per oktaaf kom, sal jy weer 'n egalig verspreide stel van 53 note per oktaaf hê. Maar dit sou effens onprakties wees. Diskrete instrumente sou met 53 note per oktaaf gebou moes word en dink net hoeveel meer ingewikkeld bladmusiek sou wees. Hierdie stel van 12 minute het sy swakpunte, maar dit was vir honderde jare goed genoeg vir algemene gebruik. Maar met ter tyd het musiek meer melodieus en avontuurlik geraak en dinge soos meer gereelde sleutelspringe het begin uitwys dat sommige benaderde note in meer komplekse rangskikkings net nie akkuraat genoeg was nie. Selfs al was meeste van die onakkuraathede skaars herkenbaar vir selfs geleerde ore. Hierdie toename in kompleksiteit, tesame met onafhanklike ontwikkelinge in nuwe westerse lande en die belangrike ontdekking dat golwe as sinusfunksies voorgestel kan word, het gelei tot 'n verskeidenheid effens tot drasties verskillende stemmingstelsels. Maar meeste mense is nie in staat om die verskille tussen hierdie seemeier teorieën leer van Petagoras in en enige meer moderne gelykswewende stemming te herken nie. En daar het jy dit Liggolwe en klankgolwe deel heelwat baie belangrike eienskappe soos golfbreking. Net soos ons sewe of seskleur diskrete reënboë vereenvoudigings is van die meer volledige kontinue, sigbare ligspektrum, het ons ook verskeie diskrete vereenvoudigings van die kontinue, hoorbare klankspektrum ontwikkel. Ek hoop hierdie video was insiggewend. Laat weet my in die kommentaar of iets jou verras het en onthou om in te teken vir nog soortgelyke video's.